baie lekker om so saam as gemeente die Here te aanbid en net so 'n bietjie te fokus op sy koningskap. Nou, vir die van julle wat nou nog nie lekker weet wie ek is nie, ek en my man wat daar by die keyboard gespeel het, ons is nou al vandag eintlik presies 6 maande en 1 dag in Sekunda. Ja. Ag, dankie. Ons het van die Kaap afgetrek hier na die Sunshine Province toe en ons geniet elke oomblik van dit. Maar nou 'n bietjie agtergrond van ons, ons het die einde van Desember hier na toe getrek en ons was maar net 10 dae getroud gewees. So, die laaste 6 maande was vir ons groot aanpassings en ons het regtig gesien hoe mens mag groei in die lewe. Maar ek dink almal van ons kan getuig dat die laaste 6 maande nogal propvol uitdagings was. As dit nie siekte was nie, of is nie, so terwyl die mense hoes, was dit finansiële druk, wêreldoorlog, die petrolprys, die dieselprys, en dan ook die effek van daardie finansiële druk op ons verhoudings. En dan nou nie eens gepraat van die probleme in ons eie land nie. Ons is almal bewus van wat aangaan. En al hierdie uitdagings kweek stres en vrees in mense harte, nê? Enige iemand wat kan getuig saam met my? Ja, die laaste 6 maande was so 'n bietjie rof gewees. En ons ervaar vrees saam met al hierdie dinge. En ek wil vir jou sê, indien dit jy is en jy was te skaam om jou hand op te lig, dis okay, want vrees vir hierdie dinge is normaal. Ons almal ervaar dit, elke mens, selfs konings. So vir die volgende paar weke gaan ons 'n bietjie leer vanuit die konings van die Bybels. En ek wil vir jou net sê, maak jouself gereed vir 'n paar vreemde name. Name wat jy dalk nog nooit van gehoor het nie, maar ons so baie vanaf kan leer. Nou die eerste koning met een van daai vreemde name oor wie ons gaan praat, is koning Josafat. Nou, toekomende ouers, asseblief, moenie hierdie Bybelse naam kies vir jou kind nie. Josafat. Kom nou, kinders word gespot. Okay, so ons gaan 'n bietjie praat oor koning Josafat. En hy het 'n bietjie van 'n vreemde naam, en daai naam beteken tog iets cool, maar moet dit nie vat as jou teken vir dis jou naam om te gebruik vir jou kind eendag nie. Sy naam beteken God is regter. En hy was koning van Juda gewees. Nou, as jy nie geweet het nie, ergens in die Ou Testament gebeur daar 'n ding waar Israel verdeel in 2 koninkryke. In die noorde, wat slegte konings was, baie sleg. En dan in die suid, waar daar nou beter konings was, en Josafat was een van daai beter konings gewees. Nou iets wat my opval is, dat ons nog steeds vandag 2 koninkryke kan sien. Nou jy gaan vanoggend jou Bybel nodig hê, so as jy dit hier het vanoggend, kan jy dit uithaal. As jy jou foon het, kan jy die verse Google, of jy kan nog een beter doen, jy kan die YouVersion Bible app gebruik, 'n baie lekker toerusting vir jou. Nou, vanoggend gebruik ek nou die heilige Engelse taal, Colossians 1 verse 12 to 13, spesifiek vir hierdie vers, want dit wys iets spesifiek wat ek nie so lekker kon gevind het in Afrikaans nie. Nou, is dit nie lekker dat ons die Bybel vandag kan lees in oor 4000 verskillende tale nie. 4000. En ek wil vir jou aanmoedig, wanneer jy jou eie Bybelstudie doen en jy kan meer as 1 taal praat, lees die Bybel in soveel tale soos wat jy kan. Want die Bybel was nie geskryf in ons taal nie, dit was geskryf in Hebreëus, Grieks en Aramees. So ons tale is nog 'n bietjie jonk as dit kom by daai tale. Ons nodig ons ander wêreldtale om vir ons die prentjie meer in te kleur. Nou, vandag help Engels my baie mooi. En daar praat dit van, and giving joyful thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of his holy people in the kingdom of light. Een koninkryk. For he has rescued us from the dominion of kingdom of darkness.
and brought us into the kingdom of the Son he loves. So ons sien vandag is daar nog steeds twee koninkryke, 'n slegte een en 'n baie, baie goeie een. Die koninkryk van duisternis of van donkerte waar sonde en Satan heers, en dan is daar die koninkryk van lig waar Jesus heers. Nou koning Josaphat, hy het geheers in Juda so 872 jaar voordat die koning van konings gebore was, Jesus. Met een doel, om die koninkryk van duisternis vir eens en vir altyd te vernietig, sodat enige een wat in hom sal glo, gered kan word vanuit die koninkryk van duisternis en onder sy heerskappy die lewe van vreugde, vrede, geregtigheid en die leiding van die Heilige Gees kan ervaar. Is enige iemand opgewonde oor dit ten minste vanoggend? Nee, maar ek's baie bly. Nou, terug by koning Josaphat. Okay, julle gaan saam met my lees vanoggend. Of jou vra, haal daai Bybel uit, ons is in 2 Kronieke 20. En ons gaan saam deur hierdie fantastiese stuk in die Bybel lees en ons gaan ontdek hoe die Bybel, hoe hierdie historiese gebeurtenisse toegelaat was, sodat ons selfs vandag iets uit dit uit kan leer. So ek wil vir jou uitnooi, blaai saam met my, 2 Kronieke 20, vers 1 tot 4 gaan ons nou eers lees. Okay. Later het die Moabiete en die Ammoniete en saam met hulle 'n groep Meuniete 'n veldtog teen Josafat begin. Josafat het berig gekry, 'n groot menigte van oorkant die Dooie See, van Edom af, het teen u opgetrek. Hulle is al by Gaison, kom ons maak asof ons weet wat ons lees hierso. Dit is nou En-Gedi. Lees gou saam met my vers 3. Josafat was bang en het die Here hulp gesoek. Hy het 'n vasdag in die hele Juda uitgeroep en die Judeërs het bymekaar gekom om die hulp van die Here te vra. Uit al die stede van Juda het hulle gekom om die Here se hulp te vra. Josafat was bang. Nie eens konings is immuun teen vrees nie. En hy het 'n baie goeie rede gehad om te vrees. Daar was 3 weermagte, 3 armies wat teen hulle kom opstaan het. En wat nou nogal vir my uitstaan, is dat ons, as jy sê ek is iemand wat die Here volg met my lewe, staan daagliks ook 3 weermagte teen. Eerstens het ons gebroke wêreld rondom ons, die weermag rondom ons. Ons ervaar moeilike tye, want ons is in 'n wêreld wat vol siekte en haat en oorlog is, en dit het 'n direkte effek op ons. Die tweede weermag wat teen ons staan is onsself, jou vlees. Jeremia 17 sê vir ons, jou hart is bedrieglik bo enigiets anders, dit tog sê ons follow your heart. En dan doen jy al die dinge wat jy later oor spyt is. Jy het oorlog binne in jouself. En dan het ons 'n weermag wat van bo af kom. En jy sal dit dalk nou nie wil hoor nie, maar dis die duiwel. En ons lees van dit in die Bybel, Efesiërs 6 vers 12. Dis nie op die bord nie, so skryf dit neer of gaan soek dit gou vinnig. Dit sê vir ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So, Satan, hy het ook maar 'n weermag, en die doel van daardie weermag is om seker te maak dat Christene oneffektief is. So ons ervaar die laaste 6 maande veral baie dinge in ons lewens, en jy het jou eie storie, wat jy nou kan invul daar, maar dis omdat ons eintlik in werklikheid 3 weermagte teenstaan in ons fisies, ons geestelik en emosioneel. Nou,
Ek wil hê julle moet elkeen gou net om julle kyk. Loer gaan na die mense wat daar rondom julle sit. As jy nou langs aan iemand sit, onthou gou wat 'n kleur oë het hulle. Kyk agter jou. Kyk voor jou. OK. Elkeen van hierdie mense, elkeen van ons hier binne, gaan either nou in 'n stryd in, is moontlik in 'n stryd, of kom nou net een uit, nou net uit een uit. Of dit finansiëel is, emosioneel, siekte, wat ook al. Dit is nie onbekend vir ons om in 'n stryd te wees nie. En ons gaan nou leer by koning Josafat, wat doen ons wanneer ons so 'n geweldige stryd in die oë staar? Kom ons maak dit 'n bietjie ligter. My boetie is nog in die Kaap. Ek dink hy's 19 jaar oud nou. Okay, en hy is van daai mense wat baie graag wil kom kuier in Secunda. Maar ons het 'n deal. Hy moet eers sy lisensie kry voordat hy hier kan kom kuier. Okay. Goed, so toe gaan hy, enigiemand hier wat op hulle eerste slag hulle lisensie gekry het, eerste toets, baie mooi. Baie mooi. Nou dit was nie my boetie se storie gewees nie, ongelukkig. Hy bel my en hy sê vir my hoe dit gegaan het, soos dit vir my klink, het alles goed gegaan en dalk met die laaste stopstraat het hy gedop. Maar toe vind ek nou uit, nie eintlik aan die begin van die toets, toe hy nog sy parkering gedoen het, toe die storie nou sommer maar net daar so gestop. Toe dink ek maar, okay, dis seker maar die parallelparkering, want ek het nou al 10 jaar my lisensie en ek dink ek het nog net 3 keer geparallelparkeer, want ek vermy dit. Dis die moeilikste een in my opinie. Die maklikste een, 3-punt draai. Nee? 3-punt draai. Wat die een dop my boetie? 3-punt draai. Nou, wat het dit te doen met koning Josafat? Okay? Niks nie, maar jy gaan onthou, daar is 3 punte wat Josafat toegepas het, toe hulle hierdie 3 weermagte in die oë gestaar het, en elke keer, wanneer jy 'n 3-punt draai gaan maak, gaan jy hierdie 3 punte onthou. Deal? Dankie. So die eerste punt wat ons leer, Josafat gedoen het, kan almal sê bid? Bid voor die stryd. Kom ons lees gou weer vers 3 tot 4. Josafat was bang en het by die Here hulp gesoek. Hy het 'n vasdag in die hele Juda uitgeroep en die Judeërs het bymekaar gekom om die hulp van die Here te vra. Uit al die stede van Juda het hulle gekom en om die Here se hulp te vra. Hierdie koning se eerste plan van verdediging was om te bid. Ons sin is nie dit nie. Ons gaan koop Spar se toiletpapier op. Ons kry al die tenke wat ons kan kry om daarin diesel te gooi. Ons gaan in control mode in. Ons bou bankers onder ons huis en stok dit met bully beef, want hier kom nou oorlog. Ons gaan in control mode in, maar eintlik die eerste ding wat ons moet doen is om na die Here toe te gaan in gebed. Ons kan soveel leer. Lees saam met my, hier is waar jy jou Bybel nodig het, want dit was te veel om op die bord te sit. Vers 5, ons gaan nou lees wat hierdie mense gebid het. So toe het Josafat nou opgestaan en hy het namens al hierdie mense gebid, en ons is nou in vers 6, en hier is wat hy bid. Here God van ons voorvaders, U is God. U heers uit die hemel oor al die koninkryke van die nasies. Uit U hand kom die mag en die krag. Niemand kan teen U stand hou nie. Dit is U, ons God, wat die vroeëre inwoners van hierdie land voor U volk Israel uitgedryf het en in die land aan die nageslag van U vriend Abraham as 'n blywende besitting gegee het. Hulle het hulle hier gevestig en hier vir U naam 'n heiligdom gebou en gesê, as U 'n ramp oor ons bring of 'n oorlog om ons te straf of pes of hongersnood,
sal ons voor hierdie tempel kom staan voor U, want U naam is in hierdie tempel en ons sal U om hulp kom roep uit ons nood. Hoor dan en help ons. Nou gaan ons na vers 12 toe. Ons God, sal U hulle nie straf nie, want ons het nie die krag om hierdie groot menigte wat teen ons optrek te weerstaan nie. Ons weet nie wat om te doen nie. Ons oë is op U gerig. Ons oë is op U gerig. Wat 'n rou en eerlike gebed om te bid. Baie keer gaan ons net om te bid wanneer ons voel ons moet, wanneer ons voel dit gaan beter, maar nee, ek wil vir jou uitdaag, maak 'n afspraak met die Here. Maak gebed deel van jou daaglikse beplanning, veral wanneer jy jouself vind in 'n moeilike tyd. En dan bid jy so 'n tipe gebed, waar jy eerlik is met die Here, waar jy sê, Here, ek weet nie hoe om hierdie te doen nie. Ek kan nie hierdie doen in my eie krag nie. Ek kan nie die dood van my geliefde alleen verwerk nie. Ek kan nie hierdie finansiële druk op ons gesin uitfigure nie. Ek kan nie meer hierdie doen nie. Maar ek rig my oë op U, want ek weet wie U is. Ek weet wat U al gedoen het. Maak gebed jou heel eerste plan van verdediging. Maak so staat op die Here. En dan moet ons nie verbaas wees wanneer hy antwoord nie. Want hy antwoord, en julle kan saam met my lees verder, ons gaan na vers 14 toe. Wat gebeur toe nou? Nadat hulle hierdie gebed gebid het, toe kom die Gees van die Here, daar in die gemeente, oor die Leviet, nog 'n snaakse naam, wat jy nie vir jou kind gee nie, en ek gaan nie eers probeer herhaal nie, so ek gaan na vers 15 toe, en hierdie is die woord, die profetiese woord wat die Here kom gee, deur hierdie ou, en dit sê die volgende, luister mense van Juda, inwoners van Jerusalem en koning Josafat, so sê die Here vir julle, moenie vrees nie, moenie bang wees vir hierdie groot menigte nie, want hierdie oorlog is nie 'n saak vir julle nie, maar vir God. Vers 17, julle hoef nie te veg nie. Neem net posisie in en staan en kyk na die oorwinning van die Here vir julle. Moenie vrees nie, Juda en Jerusalem, moenie bang wees nie. Trek julle moed, trek hulle môre tegemoet, die Here sal by julle wees. Sjoe, wat 'n woord om te ontvang. Hierdie oorlog is nie joune nie. Jy hoef nie bang te wees nie. Doen jouself 'n guns hierdie week, en gaan kyk hoeveel keer in die Bybel sê die Here eintlik hierdie. Die oorlog is nie joune nie, jy hoef nie bang te wees nie. Nou die tweede punt in ons 3-punt draai, wat ons kan leer by koning Josafat, kan almal sê lof, aanbid, lof, praise and worship, deur die stryd. Lees saam met my, die volgende is nogal groundbreaking wat gebeur, ons is in vers 20, Josafat, hulle is die volgende môre vroeg na die Tekoa woestyn toe. Terwyl die manne vertrek, het Josafat daar gestaan en hulle toegespreek. Luister na my, Juda en inwoners van Jerusalem. Stel julle vertroue in die Here julle God en julle sal vas staan. Stel julle vertroue in sy profete en dit sal goed gaan met julle. Nou, luister vers 21. Josafat
het met die volk oorleg gepleeg en toe sangers laat plek neem voor die gewapende manne. Met ander woorde, hy het sy worship team voor die sterkste ouens gesit, wat nou in die geveg in gaan. Ek weet nou nie of hy gevoel het, dit gaan die maklikste wees om die worship team te vervang nie, maar ek dink nie dis die geval by Kruik nie, ons nodig ons worship team, nê? Ja, kom ons lees wat verder gebeur, want dit was nou eintlik nie sy plan gewees nie. Hulle het vooruit geloop in hulle gewyde klere en die Here geloof met die woorde, loof die Here, aan sy liefde is daar geen einde nie. En hierdie was hulle lied. Soos wat hulle op pad is om die grootste oorlog te gaan aanpak, het hulle worship team voorgesit, nie omdat hulle maklik gaan wees om te vervang nie, maar omdat die koning besluit het, nee. Aanbidding gaan ons begelei in hierdie stryd in. En kyk wat gebeur in vers 22, ek weet jy brand om uit te vind, vers 22, juis toe, wanneer? Toe die sangers met die lofprysing en gebed begin, het die Here onverwagte aanvalle bewerk op die Ammoniete, die Moabiete en die mense van die Seerberge wat teen Juda opgetrek het, en hulle het die een neerslag na die ander gelei. Wanneer het hierdie gebeur? Terwyl die mense van Jerusalem nog op pad was, terwyl hulle besig was om te praise and worship en in gebed in te tree, gebeur hierdie. Vers 23. Toe val die Ammoniete en die Moabiete die inwoners van die Seerberge aan en spaar niemand nie en rooi hulle uit. En toe hulle klaar was met die inwoners van Seer, het hulle mekaar begin uitdelg. Vers 24. Toe die Judeërs by die uitkykpos teenoor die woestyn kom, hulle is nog nie eers by die veld waar hulle nou gaan veg nie. Hulle kom nou eers by die uitkykpos. En na die magtige vyand soek, lê daar net lyke op die grond. Daar was nie een oorlewende nie. Hierdie het gebeur terwyl die klomp mense besig was om te praise and worship. Nou as dit toe so kragtig was, kan ek vir jou sê, dis vandag nog steeds so kragtig. En ons as kerk is veronderstel om ons stryd in te lei met praise and worship. So ek weet nie of julle gesien het die laaste ruk op ons sosiale media op Woensdae. Stuur ons vir julle so 'n lys van die liedjies wat ons gaan gebruik in ons aanbidding nie. Het enigiemand dit al gesien? Ja, dit is nou toe nie eintlik vir jou om te besluit of jy nou hou van die liedjies of nie. Nee. Dis omdat hier mense is wat either in 'n stryd ingaan, in een is of uit een uitkom. En ons wil hê dat ons as gemeente voorbereid moet wees om saam te kom, sodat ons saam in eenheid die Here kan aanbid deur ons stryd. Want daar lê krag in dit. So ek wil vir jou uitdaag, ek wil vir jou uitnooi, gaan kyk op Woensdae, kyk wat ons sit op ons sosiale media. Gaan dan op YouTube, jy hoef nie te betaal vir dit nie, en gaan sit daar op 'n playlist, laat iemand jou help. Dan gaan jy in jou kamer in, en jy gaan aanbid so lank op jou eie. En weet jy wat is die beste gedeelte? Jy kan al die liedjies waarvan jy ook hou, daarby sit. En jy kan jou gedagtes begin vul met woorde van lof. Want ons omstandighede is nie veronderstel om vir ons te sê hoe goed ons God is nie. En soms nodig ons dit, om net 'n bietjie eenkant te kom, en dat ander mense dalk vir ons lei in aanbidding, want ons het dalk nie die woorde om te onthou hoe goed God is nie, maar hy bly goed, en hy bly in beheer, al is ons in die moeilikste tye van ons lewens. En dis deel van God se wil vir ons. Ons kan sien in 1 Tessalonisense 5 vers 18, sê dit vir ons, wees altyd dankbaar teenoor God. En ook, wat ook al met julle gebeur,
Dan stap julle op die pad wat God vir julle beplan het, toe julle in Christus Jesus begin glo het. Ons kan ook sien in 1 Kronieke 16 vers 23, nou, dis eintlik Safat wat hierdie woorde sê, sing tot eer van die Here almal op aarde, verkondig elke dag sy reddingsdade. Aanbid deur die stryd. Aanbidding en vrees kan nie in dieselfde kamer wees nie. Maak dit deel van die klanke wat weergalm in jou huis. En nou kom ons by ons derde punt van ons 3-punt draai. Kan almal sê verkondig? Hierdie kant. Verkondig sy naam na die geveg. Lees saam met my wat toe nou gebeur het. Ons is by vers 25. Josafat en sy manskappe het die byt bymekaar kom maak en 'n groot hoeveelheid gekry. Persoonlike besittings aan die lyke van allerlei kosbare goed. Hulle het soveel gekry dat hulle dit nie kon dra nie. 3 dae lank was hulle besig om die byt bymekaar te maak. Soveel was dit. Jou grootste stryd in die hande van die Here kan jou grootste blessing wees. Dit kan ontaard in jou grootste blessing. En dan vers 27. Al die manne van Judea en Jerusalem met Josafat aan die hoof is toe met groot blydskap terug Jerusalem toe. Die Here het hulle bymekaar die Here het hulle bly gemaak oor hulle vyande. Hulle is terug na Jerusalem, na die huis van die Here toe met harpe, liere en trompette. Hierdie mense het musiek gemaak. En ek kan vir jou sê, dit was nie hop spinnekop gewees nie. Dit was definitief nie pop culture musiek gewees nie. Hulle was besig om musiek te maak vir die Here. Hierdie was 'n ander vorm van aanbidding. Die eerstes wat hulle gesê het, is hulle het onthou wie God is, al kon hulle dit nie noodwendig sien nie, en hier na hulle stryd, waar hulle uit dit kom, kan hulle sê, you've been so good. Dis 'n ander vorm. As jy uit 'n stryd uitkom, is jy veronderstel om te wil kom ophardloop, Jan Willem se stokkies wil vat en self die dromme wil slaan. Of John se gitaar uit sy hande wil kom vat, want ons moet feesvier. Ons aanbidding wanneer ons deur 'n stryd kom, is van feesvier. En dit lyk, ons kan dit sien. Onthou, hier is mense wat in 'n stryd ingaan, in een is en prys die Here besig is om uit een uit te kom. En wanneer jy uit daai stryd uitkom, en jy weet, ons het 'n koning wat vir ons wil veg, dan is dit baie belangrik dat jy vir mense vertel waardeur jy is. Vertel vir mense waardeur jy is, vertel vir mense jou stories, want dit gaan, nie eens moontlik nie, dit gaan vir iemand anders help in die seisoene waarin hulle is. En wanneer jy deur iets kom, en die Here maak jou oë oop om ander mense te sien, wat in die midde is van dit waardeur jy nou net is, dan is dit jou werk om te gaan na hulle toe, en te sê, hey, kom ek bid saam met jou. Ek sal saam met jou hierdie pad stap, ek weet waar jy was. Die Here wil vir jou ook veg. Verkondig sy naam na die stryd. Ons is in 'n gebou gevul met mense wat nou in 'n stryd ingaan, dalk in die midde van die grootste stryd is wat hulle nog ooit beleef het, of nou net uit een uitkom. Maar dit bly waar dat ons 'n koning het wat vir ons veg. Is dit nie interessant nie? Want al die ander konings verwag dat jy vir hulle moet veg. Maar hier's 'n koning wat sê, hier is nie jou geveg nie. Jesus wil nie hê dat ons vrees en frustrasies moet ervaar nie. Hy wil hê dat ons deur geloof in hom geskuif moet word van die koninkryk van
duisternis na die koninkryk van lig. En dit beteken nie dat jy nie moeilike tye gaan ervaar nie. Dit beteken ook nie dat wanneer jy deur die stryd gekom het, gaan jy nou ryker en gesonder wees nie. Nee. Wat dit beteken is, wanneer jy weet daar's 'n koning wat vir jou veg en wanneer jy in 'n stryd van lewe in kan gaan en kan in dit ingaan met gebed en aanbidding, gaan jy aan die ander kant uitkom waar jy intimiteit met Jesus ervaar het. En somtyds word hierdie goed oor ons pad gebring, juis sodat ons nader kan kom tot die Here en kan sê, maar Here, ek kan nie hierdie doen nie, maar ek rig my oë op U. Hy is die koning wat vir ons wil veg. En dan raak 2 Kronieke 20 vers 17 woorde vir jou. Luister net na dit, vat dit vir jouself. Julle hoef nie in hierdie geveg te veg nie. Neem julle posisie in, bly staan en kyk hoe die Here julle red. Moenie bang wees nie, moenie verskrik wees nie. Die Here is by julle. Dit herinner ons aan Romeine 8 wat vir ons sê dat ons is meer as oorwinnaars, omdat hy, die koning van konings, in die eerste plek vir ons so lief gehad het. Bid voor die stryd, lof deur die stryd, en verkondig sy naam na die stryd. Ons gaan in 'n tyd van aanbidding ingaan nou. En ek weet elkeen van julle se prentjies gaan anders lyk, waar ook al jy jouself bevind in daai 3 kategorieë. En ek wil vir jou uitnooi om hierdie jou gebed te maak. Die woorde sê, I'm gonna see a victory. For the battle belongs to the Lord. En van julle gaan hierdie sê met geloof en van julle gaan hierdie sê met feesviering in jou hart, want jy het dalk al die victory gesien. As jy vanoggend kan sê, ja, ek is deel van daai 3 groeperings, wil jy nie opstaan nie. Dit behoort almal te wees. Ons sluit ons oë en ons fokus net ons gedagtes op hierdie koning wat sê hy wil vir jou veg. Here, dankie dat U elkeen hier raak sien. U weet presies wat dit is waardeur hulle gaan, al wil hulle nie ander mense moet weet nie. En U is nog steeds vir hulle. U bly dieselfde deur die eeue, die een wat vir ons wil veg. Here, en ons dank U dat ons in ons niksheid van mens wees, Here. Ons het geen mag of krag nie, alles behoort aan U. Sal U asseblief vir ons help in dit wat ons face, Here. Sal U asseblief die deurbraak vir ons bring en die see vir ons oopmaak, Here, sodat ons op droë grond kan deurloop. U is steeds daai God. Ek wil vir U dankie sê vir mense wat al deur diep storms is, Here. En dat U vir hulle vul met die krag en die vrymoedigheid om met ander mense te gaan praat oor wat U gedoen het, Here. En dat ons dorp 'n beter plek sal wees daarvoor. Vader, en as daar enigiemand hier is vanoggend wat nie vir U ken as koning van hulle lewens nie, maar vanoggend 'n begeerte ontwikkel het om ook een te hê wat vir hulle veg, bid ek dat hierdie net die begin sal wees vir hulle. Dat hulle oë sal oopgaan om te sien waar U nog altyd was vir hulle, Here. Dankie vir die victory wat in U lê. Mag U naam groot gemaak word in hierdie plek. As jy saam met my stem,
Sê amen. Amen. Kom ons sing as gemeente hierdie saam in geloof vir die Here. The weapon may be formed, but it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Yes, my God will never fail. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. There's power in the mighty name of Jesus. Every war he wages, he will win. I'm not backing down from any giant, 'cause I know how the story ends. 'Cause I know how the story ends. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. Come on, sing that. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you,
battle belongs to you, Lord. I'm gonna see in victory. I'm gonna see in victory. For the battle belongs to you, Lord. Kom ons sing dit nog een keer. I'm gonna see in victory. I'm gonna see in victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see in victory. I'm gonna see in victory. For the battle belongs to you, Lord. For the battle belongs to you, Lord. Amen. Here, U is goed en ons is so dankbaar. Dankie vir vanoggend. Dankie dat U beweeg het, Here. Dankie dat U ons aangeraak het. Ons is so lief vir U. Amen.